Welkom terug. Ek en my paneelpolitici sit nou ons gesprek voort oor die vooruitsigte vir opposisiepartye en 'n koalisieregering na afloop van die 2024 verkiesing. Athol, so jy het vroeër gepraat oor vingerwys, moddergooiery en hoe verneig en kleinlik van die opposisiepartye al was. Hoe ver gevorderd is gesprekke tussen julle oor wie die belangrike posisies gaan beklee na 2024? As ek mag, kan ek net sê, daar's 'n gesegde wat vra, hoe gaan 'n maatskappy bankrot? Stadig eers en dan vinnig op die einde, né? Dieselfde met die politiek. Dit het lank gevat om die nasionale party uit die bewind uitgekry. Dit vat 30 jaar en die ANC is onder druk nou, maar as dit by die einde kom, gaan dit baie vinnig. So, ons besef in hierdie onderhandelings wat ons het, dat ons sal moet dinge anders doen as wat tans op plaaslike regeringsvlak geskied. Daar's baie onstabiliteit. Dit gaan oor posisies en magsposisies. Dan vandag wil die party die burgemeesterskandidaat wees, môre is die onderburgemeesterkandidaat en die gee hierdie posisies uit so soekkoek. Op 'n nasionale vlak kan dit nie so aangaan nie. Ons het al begin praat oor hoe gaan dit gedoen word. Wie gaan die presidensiekandidaat wees? Dit gaan nie net noodwendig die party wat die meeste stemme het, want dit gaan nie so werk nie, want dan gaan dit oor mag en posisies. Ons moet leer van die foute wat ons nou gemaak het op plaaslike regeringsvlak. Lorenzo, all I can say is, I thank God that coalitions are being trialed now at local government level, and that we aren't going to be falling around in 2024 trying to work out who we can work with, who we can't work with, who we can trust, and how things are working. So there's nothing wrong with trialing it. It's got to be trialed somewhere. It's a whole new concept in South Africa, but it's an international phenomenon that coalition governments can work. Many South Africans believe they can't work because they've been such chaotic examples at local government level. But I believe we can make it work at a national level if we put the country's interests first, and not individuals' egos or any one individual party's interest first. The country's interests have got to transcend all of those interests. And that is why I said you need to have mature leadership, and people who are prepared to park their egos outside at the convention and say, let's find a solution that will make South Africa work. Leon, op daai punt, julle is die grootste opposisieparty. Tans, julle hoop seker om weer te wees na volgende jaar se verkiesing, gaan julle nie aandring op daai posisie van president, juis omdat julle die groter party is nie. So, ek dink is belangrik om nou nie enige van hierdie goed vooruit te loop nie. Die konvensie is daar met 'n rede, en dit is dat ons daar in vertroue kan sit en praat oor hoe ons hierdie goed gaan hanteer. Ek dink wat wel moontlik is dat ons kan ooreenstem oor 'n moontlike formule. En 'n formule is 'n positiewe en 'n belangrike ding vir die saamstelle van 'n kabinet, omdat dit juis iets is wat nie kan sien wat na 2024 die situasie is. Met ander woorde, as ons nou instem tot 'n formule, ons weet nie presies waar die kaarte gaan val nie, maar dit is dan iets waartoe elke party homself verbind het reeds voor die verkiesing. So, wat presies dit sal behels, dink ek nie ons kan op hierdie stadium sê nie, maar dat daar beslis 'n benadering is van alles op die tafel, is gewis so. En ek wil Suid-Afrikaners uitnooi en kykers uitnooi om vir die eerste keer moontlik in ons lewe te dink aan 'n kabinet wat nie die ANC en hopelik die EFF insluit nie. Stel jou voor die partye wat nou hierdie gesprekke voer, wat wil jy hê, hoe moet so 'n kabinet lyk? Ek dink is 'n opwindende gedagte, is 'n belangrike ding om te begin verbeel, want ek dink nie Suid-Afrikaners het al ooit dit verbeel nie. En dit is so dat hierdie goed op plaaslike vlak gebeur het, soort van sonder dat ons het ooit verbeel het of beplan het. En dan kom jy skielik met baie van die onstabiliteit en die tyddruk en goed wat ek bespreek het. So dit is belangrik, kom ons begin nou kreatief dink, kom ons visualiseer waantoe ons op pad is. En dan ook, baie belangrik, ek dink daar is baie verantwoordelikheid op die rug van die politieke leiers wat deel is van hierdie proses, maar dit is so dat dit nie net iets is wat deur politici gedoen kan word nie. Nie net is dit so dat kiesers moet gaan registreer nie, maar ek sou ook hoop dat van die punte wat Songezo gemaak het, is belangrik oor die burgerlike samelewing en hoe 'n politieke alternatief, nie net 'n opposisie nie, maar 'n alternatief ook begrond moet word in die burgerlike samelewing. So ek hoop dat as die politieke partye die volwassenheid kan toon, moontlik iets opwindend op die tafel kan sit, oor nie net waar teen ons is nie, maar waarvoor ons wil staan, dat burgerlike organisasies sal sê, hierdie partye is ernstig, en ons is bereid om uit te reik na toe en saam te werk. Pieter, julle as 'n party het al amper vredesmaker, opgetree as vredesmaker in van hierdie geskille wat ons in van die ander partye gesien het. Jy
is nou al 'n ouer politikus, jy bring baie wysheid na die tafel toe. Is jy vol vertroue dat die egos op sy geskuif kan word wanneer daai finale besluite gemaak gaan word? Lorenza, ja, dit soos jy sê, ons is al lank in die politiek, ek is ook al meer as 30 jaar 'n lid van die parlement, en gelukkig dwing jy daarom sekerlik 'n bietjie respek af, in terme van jou kollegas wat daar is. Jy gaan nooit egos van politieke leiers kan heeltemal verwyder nie. Dit is wat politici is. Maar dit gaan oor hoe word daardie egos bestuur. Dis die belangrikheid. En ek het nog altyd gesê dat koalisies vereis sterker politieke leiers. Want 'n leier moet op 'n punt kom wat hy besef. Dit gaan nie oor myself of net my politieke party nie. Dit gaan oor wat is in die beste belang van die kiesers van Suid-Afrika. Wat is in die beste belang van Suid-Afrika? En dit is die benadering wat gevolg word in hierdie proses dat politieke partye mekaar moet vind. Dis maklik. Jy gaan nie na die persoonlike vlak toe nie. Jy sê, wat is in die beste belang van Suid-Afrika? Stem jy saam met hierdie punt? Jy het nou gevra byvoorbeeld deur die president. Ons is op rekord wat ons gesê het. Die grootste vernoot in die koalisie se leier hoef nie noodwendig die president te wees nie. Daar is nou 'n poging van die adjunkpresident met sy dialoog van koalisies om wetgewing daar te stel, waar hulle voorstel dat die grootste vernoot in die koalisie se leier moet die president word. Ons is daarteen gekant. By ons gaan dit gaan oor meriete. Wie is die beste bevoeg daarvoor? Wie die kundigheid daarvoor? Dit is wat die benadering behoort te wees. Maar ek verstaan ook, jy gaan nou nie 'n politieke party wat sê net 2 of 3 verteenwoordigers het, en dis dalk 'n baie kundige leier, die persoon noodwendig die president maak nie. Ek dink daar is binne in die koalisie wel groot partye, as ek dit so kan stel, wat sterk leiers het en waaruit daar wel 'n president gekies kan word en nie noodwendig van die grootste opposisieparty binne in so 'n koalisie nie. Songezo, so earlier you spoke about you took a different stance in terms of not keeping the door open in terms of cooperation with the ANC, but to not have that strong anti-ANC sentiment. One of the pillars on which the Moonshot Pact rests is this idea that an ANC-EFF coalition is a doomsday scenario for South Africa. That's what they're working towards, or against rather. Do you share that sentiment? Would you be able to, or open to working with the EFF? No, what's matter by this? So I happen to agree that a combination between the ANC and the EFF would not be good for South Africa's well-being and South Africa's future. And it is entirely possible that the democracy as we know it might not even look the same. But that's one thing. We've got to understand the questions that even people who are in those two parties' ecosystems are asking themselves. And I think one of the things we have to recognize is that the ANC has got, 500,000 members these days, but it gets 10 million votes. And so the people that vote for the ANC are not necessarily ANC insiders. Those people are looking for a certain type of political language. They're looking for a certain type of politics and political practice. And it is important that we offer that to South Africans who need to vote, because ultimately, when all of this is said and done, Lorenza, the question we've got to ask is whether this effort towards a moonshot coalition is going to swing 4 to 5 million voters away from the ANC. That's the question. Sure. Ultimately, that's the question. Because a combination of the ANC, let's say an ANC that loses 8, let's say the ANC is even at 45%. If the EFF is still at 10%, that gives you 55%. You've got to convince voters who are not currently voting, the majority of whom are ANC-aligned voters, to vote for something different. And the question that we have to ask is whether the proposition as is being put on the table is the kind of thing that is going to animate those voters to vote for any of those political parties. And I want to say, when we take our sentimentalities away, the answer is no. The question we therefore have to answer is what kind of politics and political proposition do we place on the table for those people so that they see that option as a viable alternative. All right. And I think the maths is not adding up at the moment. It isn't. Songezo, Pieter, Leon, Athol, baie dankie en ons sal beslis volgende maand by die konvensie wees.